Here Jesus, wat 'n heerlikheid om in die teenwoordigheid te kan wees. Wat 'n heerlikheid om te kan weet dat die Skepper God, die een wat ons nooit sal verstaan nie, die een wat groter is as die heelal, die een wat ons gemaak het, dat U vir ons lief is, oneindig lief is. En Here, ons woon in een gebroken, stikkende wereld. En as ons vanaand daaroor praat, Here, wil U vir ons bederf met 'n voelbare, tastbare teenwoordigheid van U Gees. Kom praat in ons hart in, Here. Kom laat ons weet U leef en U is oneindig lief vir ons. Kom dan, Here, en vul hierdie amfi, vul ons harte, ons gedagtes met U Gees. Here, in die vrees en die stres van 'n eksamen wat voorlê, kom vat dit weg vir 'n paar oomblikke dat ons kan hoor wat U vir ons wil sê. Kom, Here, en praat met ons. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Man, as jy gou vir Teenus net help om op te kom, asseblief hier op die verhoog. Vrou maak lekker kos, dis hoekom dit so swaar is. So, rukkie terug, in laas kwartaal, sou ek 'n kappel trou. Die ookie was in 'n motorongeluk gewees, en been baie seer gekry, maar gesond geword, en toe ontmoet hy die meisie. En sy was sy alles. Sy het vir hom gehelp, geleer, onthou, alles. Toe vra hulle my om hulle te trou en wat 'n voorreg. En een oggend bel hy my en sê, sy het 'n beroerte gehad en sy is oorlede. 2 weke voor die bruilof hou ons toe begrafnis. Hoekom? Hoekom gebeur slegte goed? En dan met goeie mense. Ek kan julle story op story op story vertel oor studente wat gemolesteer is, verkrag is, wat swaar kry by 'n huis met 'n pa wat 'n alkoholis is, wat sy pa's hulle gelos het en geloop het. Story op story van seer stikkend. Is God unfair? Of is hy plein net magteloos en kan niks daaraan doen nie? Nou, die Bybel het nogal 'n klomp stories daaroor. Die een ou verloor alles. Maar hy weet nie dat God en die duiwel in die hemel 'n gesprek het en dat die Here die duiwel toestemming gee om alles weg te vat. So Job. Die ander ou sit in die tronk. Dan dans 'n amper kaal meisie voor 'n dronk koning. En as die ou homself kon kry, word sy kop afgekap en op 'n skinkbord vir die meisie gegee. Ons praat van Johannes die Doper. Die ander ou sit in die tronk. En as hy weer sien, staan hier 'n engel langs hom en die deure gaan oop en God sê, gaan en verkondig die evangelie. Is God unfair? Ons gaan 'n bietjie hierdie week en volgende week oor hierdie goed praat. Maar vanaand het ek Teenus om met ons daaroor te praat. Hy gaan homself voorstel deur die loop van sy storie. So, Teenus, dankie en welkom. Die vloer is joune. Thanks, Dooms.
My naam is Steenis Nel. Meeste van julle is te jonk. Ek is so oud soos julle paas. Maar daar is van julle wat Woema gekyk het. Wie het al Woema gekyk? Ek is die aanbieder en vervaardiger van Woema. Julle sal sien, daar is 'n foto wat hulle nou gaan opsit. My gunsteling motorfiets, my gunsteling plek, is 'n BMW 1200 GS, nie die waterverkoelde een, die lugverkoelde een, en dit is in Namibië. Ongelooflike ry. Ek het 'n lewe daarvan gemaak om 'n stokperdjie liefde ook 'n inkomste te maak. Die volgende skyfie asseblief. In 2014, die 10de November, groet ek my vrou en my kinders en ek ry Pretoria toe. Op die hoofweg naby Garsfontein, vir een of ander onverklaarbare rede wat seker nog sal uitkom, val ek. Die verkeer kom tot stilstand, behalwe vir een ou, met 'n Isuzu bakkie. Wat ek onthou is toe die Isuzu bakkie so ver soos hierdie speaker van my af is en ek vir die Here sê met wie ek nie 'n verhouding gehad het nie, ek wil my vrou en kinders nog een keer sien. Baie selfsugtig. Die bakkie tref my en sleep my 90 tree onder hom in die hoofweg af. Ek kan nie vir julle beskryf die reuk van die gebrande olie. Daai radiator se water is so 'n vrot water. Die klank wat dit maak wanneer jy hoor hoe breek jou bene, wanneer jy weet hier's fout. En as daar 'n skarrel waarvan ek nie veel kan onthou nie, al wat ek onthou is ek het 'n nommer uitgegee en 10 dae later word ek in die hospitaal wakker uit die koma uit. Maar wie wat die wonderlike ding van wakker word uit 'n koma uit in 'n hospitaal is dat ek het wakker geword bekeer. Ek het nie 'n verhouding met God voorheen gehad nie. Het 'n kerk toe gegaan, ja, my vrou het my saamgesleep. Het ek in God geglo? Ja, daar is sekerlik 'n God. Maar ek word wakker in die hospitaal die 10 November, wel, 10 dae na dit en ek weet daar's 'n God. Hoe bewys ek God? Die tweede dag, 6:00 die aand, kom 'n klomp pelle vir my bymekaar onder by die hospitaal met hulle motorfietsse. Ek dink dit is een van die skuifies. En hulle begin bid. Hulle begin 6:00 die aand bid die tweede dag na die ongeluk. 'n Suster bo in die trauma ICU waar ek lê, neem 'n foto van hulle met haar selfoon. My bloeddruk was 54/25. Dit is die enige mediese ouens hierso. Dis verby. Tickets. Die dokter sê vir die suster wat die foto neem, hou my vas. Ek weet nie hoe ek vir die ou se vrou sê hy het dit nie gemaak nie. Bloeddruk 54/25. 6:00 die aand begin hulle bid. Terselfde tyd gaan daai masjien so en my bloeddruk klim na normaliteit toe. Vir wie het hulle gebid? Ek ken al daai mense en ek het na die tyd met hulle gepraat, hulle het vir een gebid en dis vir God. As dit nie 'n bewys van God is nie. As enige een van julle manne hierso, ek het net nou fris ou my opgehelp, kan ek jou uitdaag om voor 'n Isuzu bakkie te gaan staan teen 90 km se uur. Jy kan aantrek net wat jy wil. Dink jy sal uitstap daar? Daar's 'n rede hoekom alles gebeur en dan na die tyd dan kry 'n ou vra soos: "Ja, maar jy was nie 'n bad ou gewees nie. Hoekom gebeur dit met jou? Hoekom laat God dit toe?" En ek hoop vanaand gaan ek daai vraag vir jou kan antwoord, veral jy wat op die drempel van die res van jou lewe staan. Daar's ek in die hospitaal, dit het gelyk soos 'n Boeing 747 agter my, is net
liggies en piep piep en allerhande snaakse goed. Ek het 'n ECMO masjien hier in my nek ingehaat wat die regterlong wat heeltemal plat geval het opgeblaas het en dan ook die bloed uitgepomp het, verdun het, gesuiwer het en teruggepomp het. Dit was die laaste uitweg. 30% kans om dit te oorleef. Ek het aan my regter heup of in my regter sy 'n hematoom ontwikkel. Nou hematoom is wanneer 'n aartjie bars. Nou as daai aartjie in my long of my brein of enige ander plek gebars het, het ek binne minute myself doodgebloei. Die Here bestuur dat ek tussen my maagwand en die spier van my maag 'n aartjie bars. Gelyk of ek swanger is aan die een kant, maar ek lewe. My linkerbeen se knielegmente was als afgewees. Hulle het ook 'n aar in my linker onderbeen uitgesny om te probeer implant, of hulle het hom ingeplant in my regterarm om my regterarm te probeer red. Agter my oor, my regteroor was 'n sny gewees wat die oor omtrent halfpad kon optel. Vader alleen weet wat het daar gebeur, want my valhelm was nog op my kop en hy het my definitief beskerm. Daai is my regterbeen, my regter bobeen. My regter heup het 3 penne ingehaat, soos julle sal sien, die heuppotjie was heeltemal gebreek. Ek het 9 breuke in totaal in die been gehad. En dis hoekom ek nog steeds in 'n rolstoel is, want die femur aan die bokant van die been het nog nie aangegroei nie. Dis 23 maande later. Daar is my regter arm, hy het op 5 plekke gebreek. Maar die bloeding was so erg. Hulle die hoeveelheid bloed wat ek verloor het, moes hulle weer vervang. En dit was alles wat ek in my lyf gehad het. Met 'n bloedrekening van R265.000 is dit beslis nie 'n grap nie. Dis baie bloed. 5 plek het ek my arm gebreek, maar die vesel was so geskeur gewees dat die bloed aanhou deursdruk het en deursuiver het. Hulle kon my nie teater toe stoot nie. Hulle moes my net daar in die bed my arm amputeer, want ek sou dit nie maak teater toe nie. Linkerlong 'n gat ingehaat, dat daar 'n pyp in gewees, regterlong het plat geval, al my linker ribbes is gebreek, my knielegment aan die knielegment aan die linkerkant als geskeur, my regterknie is nou nog vergrys, hy moet nog vervang word, die heup is daarmee heen, al wat ek kon gebruik is my linkerarm. Hulle amputeer my regterarm. Daar is my regterbeen, onderbeen, alles aan die voorkant was weg. Hulle moes my kuitspier sny, dis grillerig nie. Jy hoef nie te kyk nie, luister nie. Hulle moes my kuitspier sny en flap bo die been om vir daai been bloedtoevoer te gee. Hulle het hier my bo binnebeen gaan vel oes en oorgeplant op daai gedeelte sodat hulle kom om kon herstel. Dis hoe my femur nou lyk. Soos julle sal sien, die pen in die binnekant, die titanium pen is wat alles bymekaar hou. Maar daar waar die breek is, is nog steeds 'n breek. Hy het heeltemal afgesluit, hy wil nie verder groei nie. En met God se wil gaan hy verder groei. Nou, waar is Christof? Hy kom in die hospitaal en is my oudste seun. Het ek iemand laat uitpaas? Is ok. Toe maar, ek het ook 'n paar keer in die hospitaal wakker geword, want ek so gekyk en dan lê ek maar net terug. Is jy alright? Is jy reg? Jy kan nog reg wees, want jy is nie getroud nie. Ek is nie meer reg nie, ek is getroud. Sal nooit weer reg wees nie. Maak net jou oë toe, as jy nie hierdie goed wil sien nie. My oudste seun en my jongste seun het my kom besoek in die hospitaal. Die kleintjie wou nie regtig naby pappa kom nie, want hy het bietjie geskrik. Die oudste seun kom nader, hy kyk my arm wat so af is, hy sê vir my, is pappa se arm af? Ek sê vir hom, ja. Hy sê, cool, nou gaan pappa Robocop arm kry. So een van die dae het ek Robocop arm. Soos ek vir julle gesê het, ek baie selfsugtig net voor die bakkie my getref het, gesê ek wil die
my vrou en kinders nog een keer sien. Ek het nie gevra, Here red my. Ek het net gevra, ek wil my vrou en kinders nog een keer sien. En die Here het my daai geleentheid gegee om nie net een keer te sien nie, maar verskil in hulle lewe te maak elke dag. Nou dat die Here my hart is. Daar's die kleintjie. Hy het net besluit, hy lê op die bed. Nou, aan die linkerkant is minder skade as aan die rechterkant, so dis waar hy gelê het. Nou, die vrou wat daar sit, is die eyster engel, sy is die een wat my deur alles gedra het. As dit nie vir haar was nie, en die liewe Vader weet wie om vir ons te stuur. Glo my, julle wat nog nie getroud is nie, hou net aan bid, hy gaan vir die regte persoon gee. Want as dit nie vir haar was nie, het ek nie vandag hier gesit nie. Ons gaan nou nicer goed toe gaan, ek beloof julle. Oké. Okay. Wille was die wonderlijke ding van alles, dat ek was een domme strand oogmoedige mens voor die tijd gewees, voor die ongeluk. My lyf is stikkend. As julle te sien hoe lyk my lyf, maar julle sien hoe lyk hy bakkie. Ek het vir hom afgeskryf. My lyf is stikkend, maar weet julle wat is die wonderlike ding? Die Here het gekom in my hart heel gemaak. Die Here het gekom in my hart genees. Die stikkendste van als het hy gekom en hy het genees. Ek het wakker geword in die hospitaal bekeer. Ja, daar was 10 dae gewees en dis heeltemal 'n gesprek vir 'n ander tyd, maar ek het wakker geword, my oë oopgemaak, en die eerste ding wat ek gesê het is, toe my vrou vir my vra, hoe voel jy oor, want sy wil kom by die arm, jy weet, ek maak my oë oop, ek kan nie my arm voel nie, ek kan nie my rechterbeen voel nie, ek kan nie my linkervoet voel nie, toe weet ek, oké, okay, hier is fout, jy weet, wikkel jou vingers, as dan jou arm is nie, kan jy nie vingers wikkel nie, ek het geweet, hier is fout, maar snaaks genoeg, die eerste ding wat ek vir haar gesê het is, maak nie saak wat ek verloor het nie, dit wat ek in my hart bygekry het, is baie meer. Dis die geneesende krag wat God het. Jy gaan nie flauw val nie, nie. Ok. Nou gaan ek uitkom by die belangrike vraag wat Dooms gevra het, en dit is, hoekom laat God toe dat dinge, slegte dinge, met goeie mense gebeur. Al is jy Christen, of al is jy nie Christen nie. Al glo jy in God, of al glo jy nie in hom nie. Of in my geval, al het jy verhouding met hom, of nie. Die Bybel stel het baie duidelik in ons, dat geloof in Jesus Christus, waarborg nie een goeie lewe nie. Maar wel een perfekte hiernamaals. Arme kla oortree, ons allemaal is in sonde gebore. Jesus het gekom om daai kringetjie toe te maak. En die enigste manier hoe jy die perfekte hiernamaals kry, is deur Jesus Christus, punt. Die Engelse sê, sometimes bad things happen for no other reason than we are human beings having a human experience. Daai ou in die bakkie het besluit daai dag om te vinnig te ry en onverantwoordelik te ry. Dis sy besluit. Het die vyand iets daarmee te doen? Hey, ja, 10-1. As die landse wette is, jy mag 120 km per uur ry, en jy ry 140, oortree die wet. As jy te vinnig ry, wanneer daar 'n nat pad is, vat jy risiko. Hierdie bad dinge wat met ons gebeur, is ongelukkig een van die goed wat met die vryheid van lewe saamkom. Hierdie goed wat met jou en my gebeur, dood in die familie. Jy plik een eksamen, alhoewel jy dink jy sal om deurkom. Hierdie bad goed wat met jou gebeur, is dood eenvoudig deel van die lewe, van die vryheid van lewe. Maar weet jy wat, ek kan vanavond vir jou sê, dis wat jy daarmee maak, wat goddelik is, wat God bewys, en wat God wil hê. Dis wat jy daarmee maak, wat God bewys. God's will is not an event that happens to us. It's how we respond
to what happens. Nou gaan ek 'n vraag vra, wie het Jesus gekruisig? Oké, okay, kom ek maak het makkeliker. Het die mens Jesus gekruisig, of het God Jesus gekruisig? Enig iemand? Die mens. Denk jy nie God het het toegelaat nie? Net soos Job het God het toegelaat. Die duivel het na hom toe gekom en gesê, ek gaan vir Job seer maak. Is reg, jy kan hom seer maak, maar jy gaan nie sy lewe vat nie. So het God gekom vir ons aarde toe, en kom sterf as bewys van sy liefde vir ons. Hy het homself opgeoffer. In die hospitaal begin ek my Bybel lees wat ek in 1986 by my ma gekry het. Die van julle was nog nie eers gebore teen daai tyd nie. Ek sê vir my vrou, bring asseblief my daai Bybel. Die eerste keer wat ek hom begin lees. En ek maak my Bybel oop nadat ek jy weet, lank gesikkel het om te fokus, verskoon maar as 'n bakkie jou tref, dan vat dit 'n rukkie. En ek maak hom op Openbaring 3 vers 20 oop, wat sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom die maaltyd hou en hy met my. Vers 21, aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op my troon, soos ek ook oorwin het en saam met my vader op sy troon gaan sit het. Nou die geheime woord vir my daar is oorwin. Ek word wakker in die hospitaal, ek is bekeer, maar ek moet elke dag in oorwinning lewe. Ek moet elke dag die Here loof en prys. Ek moet elke dag sorg dat ek daar is en in die plek is waar ek in oorwinning kan lewe. En hier sê Jesus Christus, hy klop in die deur, as jy die deur oopmaak en hom innooi, gaan hy saam met jou by die feestmaal sit. Die lewe waarborg nie, dit wat ons lewe waarborg nie 'n perfekte lewe en 'n foutlose lewe, maar wel 'n perfekte hiernamaals, as jy in Jesus Christus glo. As 'n klomp wonderwerke wat gebeur het, soos ek net nou gesê het, ek het onder die Isuzu bakkie uitgeklim, was dit 'n Toyota, want ek dalk nooit daar uitgeklim nie, maar in geval. My bloeddruk, 6 uur die aand, bid hulle vir my, my bloeddruk klim van 54 oor 25 na normaal toe. Ek het 'n hematoom, ek kon enige plek, ander plek in my lyf gebars het. Maar die Here besien dit dat dit daar was. Daar was 'n oom, daar is 'n oom, oom Percy McCaskill. Nou as jy sy van stadig sê, McCaskill, dis die oom wat die donkie doodgemaak het. Maar oom Percy op 'n skelm manier kom by die hospitaal in en hy sê vir hulle is hy dokter. En toe hulle uiteindelik uitvind, maar hierdie oom is hopeloos te oud en hopeloos te praterig om 'n dokter te wees, toe het hy klaar sy boodskap vir my gebring. En hy bring vir my Spreuke 17 vers 22. En dis wat ek graag vandag by jou wil los. Ek wil graag vandaan daai versie by jou los. Spreuke 17 vers 22 wat sê, 'n vrolike hart bevorder genesing, maar verslae gees laat die gebeendere uitdroog. Ek dink kom ons skiep vandag, ek sê het bang afval, nog 'n paar mense flou. Het julle geëet voor die tyd? Ek het 'n draadkar hier om my been gehad, aan die onderkant is sulke hoepels en 'n treinspoor in die bokant om die bene mekaar te hou. Is dit dit? Het ons al nie meer foto's nie. Sies, die ouens wil so graag hierdie narigheid foto's sien. My been, as gevolg van die feit dat my been op 9 plekke gebreek was, moes hulle in die bokant 'n treinspoor insit. Daar was so 38 penne in totaal in die been gewees om hom aan mekaar te hou. Hy is nog vandag hier. Ek kan my voet gebruik en ek kan nog rondry. O ja, ok, ons is nou by die regte plek. Spreuke 17 vers 22 sê, 'n vrolike hart bevorder genesing, maar 'n verslae gees laat die gebeendere uitdroog. Wat sê die Here vir ons hierso? Wat dink jy sê die Here vir jou hierso? Wees vrolik in Jesus. Want dit gaan genesing bevorder.
Maak nie saak wat jou pyn is wat jy ervaar nie, wees vrolik in Jesus, of het binnenin is en of het buitenkant is, wees vrolik in Jesus, want as jy nie is nie, gaan jou gebeendere uitdroog. Mens kan het letterlik opvat, so, jy weet, die ouwens in die zombie flieks kyk, die ouwens so heeltemal uitdroog, maar dit gaan spesifiek daar oor, dat as jy vrolik in Jesus is, sal jy genesing bevorder. Dit is eintlik wat die medikasie in jou doen. Met jou tong begin so uit te steek as mense kamera in jou rigting wys. En dan natuurlik daar's ek dink daar ja, sy lag haar agterend af want sy het my agterend gesien. Medikasie weer eens en dan natuurlik met die hulp van die engeltjies in ouse lewe. En dan jou vrou gebruik dieselfde medikasie, dan gebeur dit ook. En daar is oom Percy. Oom Percy McCaskill. Spreuke 17 vers 22 wil ek vanavond by jou los en vir jou vra asseblief, as jy weer jou Bybel gaan oopmaak, maak het daar oop, gaan hou dit aan lees in al die vertalings. 'N vrolike hart bevorder genesing. En as jy vir een oomblik dink dat die Here die oorsaak is van jou pyn, dink weer. Dis deel van mens wees. Wat jy daarmee doen, is wat die Here na kyk. En onthou, die lewe, die Here waarborg nie 'n perfekte lewe nie, maar waarborg wel 'n perfekte hiernamaals. En oom Percy het die sketse ook geteken, so, nou ja, kom ons bly vir eers daar. Ek gaan een resept wat ek op die myn geleer het vir julle gee. Geloof het of nie, ek het op een stadium op die myn gewerk. Ons het altyd vir hulle gesê, stop, voor hulle in die vuis ingaan, dis nou waar hulle geskiet en geblaas het. Dink en dan doen. Stop, kyk eers wat aangaan. Dink, wat moet ek doen om die situasie te beveilig en dan doen het. Nou, ek gaan het so bietjie verander. Stop, dink, Jesus. Stop, 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Stop, dink, Filippense 2 vers 5, julle moet dink en doen soos Jesus Christus gedink en doen het. En dan die laaste een, Jesus. Johannes 14 vers 6 sê, Jesus antwoord hom, ek is die weg in die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Jesus Christus het vir julle allemaal en vir my kom sterf. En omdat ek baie in die motorfiets wêreld getuig, het ek hierdie analise gebruik. Jy kan 120 km/h met jou motorfiets ry, want die wet sê so. Sodra jy 130 ry, gaan jy boetes kry. En party van hierdie motorfietsryers het so pak boetes, glo my. Jesus het gekom en hy vat daai boetes en hy gaan betaal vir jou. Hy trek nie die 120 bordjie uit nie. Hy vat jou pak boetes en hy betaal het vir jou. Hy het dit klaar betaal. Maar die 120 bordjie bly. Dis vir jou om elke dag in oorwinning te leef. Dis vir jou om my keuse te maak. En dis waar ek by my finale sinnetjie gaan uitkom. Daai keuse. En ek weet die dooms en ek het lekker gesels daaroor, maar ongelukkig begin ek met ek. Ek kies om my verlies in 'n wins om te draai in Jesus naam. Jy het ook daai keuse. Maak nie saak wat jou pyn is nie. Maak nie saak wat met jou gebeur nie. Jy kan kies om jou verlies, jou seer, jou pyn in 'n wins om te draai vir hom in sy naam. Wat kies jy? Baie dankie. Mag ek bid vir ons dooms? Okay.
God ons Vader, ons wil vandag vir U loof en prys vir die geleentheid dat ons saam hier kan wees in U naam. Ons wil vir U dankie sê vir die voorregte wat ons het. Dat ons gesond is, dat ons kan opkyk na U en U in U groot naam eer. Here, U ken ons pyn. U ken ons leed. Help ons om elke dag in oorwinning te lewe in U naam. Help ons om elke dag ons oë oop te maak en die keuse uit te oefen dat ons ons verlies in 'n wins wil omdraai in Jesus naam. Dankie dat U U seun gestuur het. Dankie dat U U seun gestuur het om vir ons aan die kruis te kom sterf. Ons sondes voor U voete neer te lê. Here, ons bid hierdie dinge nie omdat ons het verdien nie, maar alleen uit Jesus Christus ontwil. Amen. Gewoonlik laat ek vra toe, gaan jy omgee, dominee, as ek vra, asof as hulle vra. Enig iemand wat iets wil vra, of iets wil sê? Wie hulle gaan swat? Ek sê verskoning, vra. Julle is welkom om na die tyd ook met hom te kom gesels, hierso, skies, ek sien die hand. Yes. Oké, okay, hy vra, was het vir my moeilik toe ek die besluit geneem het om aanvaarding te verkry by my vriende? Oké, okay, kom ek verduidelik vir jou so, ek het nie die besluit geneem, ek het wakker geword, maar ek is bekeer. Al my pelle wat daar opgedaag het ek voor gebid, hulle daar in die wagkamer vir mekaar gesê, het hy vir jou ook gebid? Ja, dankie toch. Weet wat, jy kan nie vir Jesus skaam wees nie, nie vir 'n sekonde nie. Moenie eens daaraan dink nie. Die enigste manier hoe jy invloed op iemand anders se lewe gaan uitoefen in Jesus naam, is deur Jesus te verkondig. En is jou plig. Het jy pelle verloor? Ek, ja, baie. Het ek pelle gemaak? Ja, baie. Maar die pelle wat ek verloor het, is ek stadig, maar seker besig om so terug te katrol. Nog enige iets wat iemand wil weet en vra, was het seer? Ja. Weet wat, as ek elke oggend op sy vra, het ek bietjie depressief geraak na die ongeluk en is ek reg? Is dit basis waarop neerkom? Ek gaan nie menslik wees as ek nie partykeer depressief raak nie. As ek net partykeer wil alleen wees nie. Ek het op 'n stadium toe lê ek daar in die rehab en ek kry weer so 'n dip en ek jaag almal uit. Ek wil nie eet nie. Ek sê vir hulle maak die deur toe, los my uit. En jy weet, in die volgende moment storm daar so 'n seksie blond in en sy sê vir my nee. Kom, bring die kos. Laat ons hierdie man skoon kry, kom, staan op, kom in jou rolstoel. So ek het nie regtig baie kans gekry om depressief te raak, en ek kry nou nog die kans nie. Hou aan bid, die Here sal vir jou die regte persoon stuur. Hallo. Enige woorde om iemand op te beer, woorde wat ek gekry het. Wie wat, snaaks genoeg, en ek dink hierdie dametjie hierso sal dit kan bevestig, die oomblik wat jy iets verloor, 'n ledemaat, of die gebruik daarvan, is dit asof iemand 'n gordyn voor jou oë afskeer. Jy kyk heeltemal anders na die lewe. Totaal geheel al anders. So as ek vir jou raad het, om vir jou te sê, okay, daar's iemand wat siek en depressie, of enige pyn in jou lewe, vat dit na Jesus toe. Dis die enigste manier hoe jy daarmee gaan deel. Glo my, ek moet elke dag opstaan in oorwinning. Jy moet elke dag opstaan in oorwinning. Vat dit na Jesus toe. Hy gaan jou help. Glo my, hy doen. Vat dit na hom toe. Nog enige vraag? So, dis maklik genoeg.
Jy gaan nog 'n rukkie hier wees, so julle is welkom. Dankie. Dis al wat ek kan sê. Ekskuus julle, ek gaan vir julle weer vra om hande te klap, maar hierdie keer wil ek nie sê dankie nie. Ek wil nie jy moet vir my dankie sê nie. Ek wil sê dankie vir die voorreg om hier te wees in Jesus naam. Kom ons loof en prys hom. Hulle het my nou in die rede geval, maar ek wou sê dankie dat jy jou rol in God se ewige storie begin speel. Jy moet jou rol ook begin speel in God se storie wat ewig is. Hy nooi jou. Kom, join my. Amen.